Vriende, die gedeelte wat ons vanoggend gaan saam lees, is een van die minder lekker gedeeltes in die Bybel. Omdat dit so ook direk met ons kom praat. Jy kan nou maar maak dat dit oor jou spoel, dat dit eintlik niks aan jou kom doen nie. En ek dink dit gaan maar baie keer so, as daar die dominee praat van vooraf, dan sal ons hom so sit en kyk, en dan dink jy, dis vir die ouie langs jou. Dis vir almal behalwe vir myself. Dink wat Johannes die Doper vanoggend hier wil kom sê, is dat hy vir ons elkeen kom aanspreek vanoggend. Dat hy intens wil hê dat ons elkeen self diep ondersoek sal instel, selfondersoek. Dat ons nie self sal distansieer of sal verontskuldig van wat hy hier probeer sê vanoggend. Dit gaan hier intens vanoggend oor ons gesindheid, oor ons ingesteldheid. Hier, reg voor Kersfees. Want wat hy vir hierdie klomp mense sê is, daar, Jesus was eintlik al gebore. Maar wat hy vir hulle sê, voor hulle ontmoeting met Jesus gehad het, sê hy vir hulle, pas op. Een groot woordjie, pas op. Kom ons kyk daarna vanoggend. Ek wil hê saam lees, saam met my, uit Lukas 3, en daarvan van vers 7 tot 18. Lukas 3 van vers 7 tot 18. Hy praat harde woorde hier. Maar kan ek dit miskien net sê, die konteks van hierdie gedeelte is nie hoofsaaklik om God se oordeel oor mense uit te spreek nie, maar 'n waarskuwing. 'n Waarskuwing wat inkeer, en as dit ware by vir hulle wil sê, julle het 'n kans. Jy het 'n kans om reg te maak. So dis altyd die evangelie, is dit sy hooftema, die tema van redding, en nie van oordeel. God se hart is 'n hart van redding. En dis wat Johannes ook hier wil sê. So kom ons lees saam. Die mense het in groot getalle uitgegaan om deur Johannes gedoop te word. Hy het vir hulle gesê, luister net wat hy sê, in die ou vertaling sê hy, addergeslag. Hy sê vir hulle, julle slange, wie het julle wys gemaak dat julle die dreigende toorn kan ontvlug? Dra liewer vrugte wat bewys dat julle bekeer is. En moenie by julle self sê, ons het Abraham as voorvader nie. Want dit sê ek vir julle, God kan uit hierdie klippe kinders vir Abraham verwek. Die Bybel lê al klaar teen die wortel van die bome. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Die mense vra hom toe, wat moet ons doen? Hy antwoord hulle, wie 2 kledingstukke het, moet dit deel met iemand wat nie het nie, en wie kos het, moet dieselfde doen. Daar kom toe ook tollenaars om gedoop te word, en hulle sê vir hom, meneer, wat moet ek doen? En vir hulle, wat moet ons doen? En vir hulle sê hy, moenie meer invorder as wat vir julle vasgestel is nie. Ook soldate het hom uitgevra, en ons, wat moet ons doen? Hy antwoord hulle, moet van niemand deur geweld of valse aanklag geld afpers nie, maar wees tevrede met julle betaling. Die volk was vol verwagting, en almal het hulle begin afvra of Johannes nie miskien die Christus is nie. Daarop gee Johannes aan hulle almal die antwoord, ek doop julle met water, maar my meerdere kom, en ek is eers werd om sy skoene los te maak nie. Hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop. Hy het sy skop in sy hand, en hy sal sy dorsvloer deur en deur skoonmaak. Die koring sal hy in die skuur bymekaar maak, maar die kaf sal hy met onblusbare vuur verbrand. Ook oor baie ander dinge het hy dikwels die volk vermaan en die goeie boodskap aan hulle verkondig. Luister hoe sluit hy af. Hy het hulle vermaan, maar hy het die goeie boodskap aan hulle verkondig. Die goeie boodskap van die moontlikheid van, kan ons sê, rekonsiliasie met God, om versoening met God te bewerkstellig. Vriende,
Johannes die Doper. Ons verlede week al vir mekaar gesê, dat hierdie twee kinders, waaroor het gegaan het, die twee vroue, wat beide in verwagting was, dat beide van hulle kinders sou revolusionêre verandering, ingrypende verandering in hierdie wêreld bring. En ons het vir mekaar gesê dat Johannes was 'n baie eksentrieke ou. Hy was so eksentriek dat hy, as jy na hom sou kyk, dan dink ek was die gevestigde kerk van daardie tyd nie baie in hulle skik met hom nie, want hy het nie die beeld uitgedra van wat dit sou wees om 'n gelowige te wees nie. Johannes het in die woestyn gebly. Hy het 'n kameelhaar rok gedra. Wat ek sê, die kleed wat hy gehad. Hy het sprinkane geëet en heuning geëet. Hy het gekom met 'n heel anderse boodskap na die wêreld toe, as wat dit oorspronklik was. Hy was met ander woorde so eksentriek, dat dit onmiddellik die mense se aandag gevang het. Toe Johannes op die toneel verskyn, en hy kom om hierdie werk te doen, die pad gelyk te maak en gereed te maak vir hom, soos hy sê, wie nie eers die moeite werd om sy skoene vas te maak nie, het die wêreld na hom toe gestroom. Soveel so, dat hulle uiteindelik hom gevra het, is hy nie dalk die Messias nie? So indruk het Johannes op hulle gemaak. Maar hy was nie net eksentriek nie. Hy was ook radikaal anders dan gewees. Radikaal anders in sy menswees, radikaal anders in sy optrede, radikaal anders in sy boodskap. En wat het hierdie boodskap van hom dan gedra? Johannes begin daar deur mense te doop. Hoekom? En onmiddellik kom die vraag by jou uit, die doop, wat daar ook in ons tyd nog soveel kontroverse oor is, soveel stryd en soveel teenstrydighede, het presies ook hier vir Johannes 'n probleem ingehou. Hoekom het hy die mense gedoop? Met een hoofsaak. Om vir hulle dan te kan sê, julle staan onder die genade van God. Onder niks anders nie. Ek doop julle dan as 'n teken van God se ingrype in julle lewe. Ek doop julle sodat julle kan weet dat julle dan nou in die oë van God anders behoort te wees. Dis wat die doop ons sê. Die doop self verander hulle nie, mense. Die doop self het niks aan hulle gedoen nie. En met vandag is dit nog die grootste krisis wat daar is, deur te dink dat die doop iets in jou lewe gaan verander. Dit doen dit nooit nie. Daar is iets anders wat moet gebeur met jou, voordat die doop werklik iets beteken. Daar moet 'n regstelling kom in jou verhouding met God. Daar moet 'n radikale, ek het dit verlede week ook gesê, daar moet 'n radikale verandering in jou lewe kom, voordat die doop van enige betekenis is. Dit help nie, jy gaan in 'n teologiese diskussie in nie, dit help nie jy beklei en stry oor die doop, en daar het nog niks in jou hart iets gebeur nie. Doop beteken eers regtig iets, as jy daarna kan terugverwys, of vorentoe kan wys en kan sê, kyk, hoe lyk my lewe? Dit is dan 'n teken dat ek 'n gedoopte is, kind van God. Ek staan onder die veranderende genade van God. En Johannes sê onmiddellik vir hulle, slange, adders, waarom kom julle om julle te laat doop? Julle het die verkeerde motiewe, julle gesindheid is heeltemal verkeerd. Julle kom om te dink daardeur gaan julle van God se toorn vrygestel word. Dis die doop wat julle gaan beskerm, sodat julle nie verantwoordelik hoef te wees in julle geestelike lewe nie. Dis die doop wat gaan veroorsaak dat julle dan nou as 'n sekere tipe van 'n geestelike elite beskou sal word. Slange, julle gesindheid en julle ingesteldheid is verkeerd. En wat sê hy dan vir hulle? Bekeer julle. Bekeer julle. En ons weet ook
As ons mooi na die gereformeerde teologie gaan kyk, dan sê ons, dis nie ek wat my bekeer nie, maar dis die Gees van God wat in my kom werk sodat ek my bekeer. Dis God se Gees se werk in my lewe, nie my eie nie. Maar juis omdat ek die genade van God, onder die genade van God staan, is dit vir my moontlik om 'n daaglikse bekering in my lewe te hê, 'n ommekeer, verandering. En wanneer Johannes dan hier vir hulle sê, die doop is maar net 'n teken van dit wat gebeur in jou lewe, van wat God kom doen het in jou lewe, dan gaan hy nog verder met hulle. En hy wys hulle op hulle verkeerde gesindheid. Hy sê vir hulle, weet julle, waarop maak julle staat? Julle maak staat op julle wortels. Julle maak staat waar julle vandaan kom en wie julle is. Julle sê maar, ons het vader Abraham as ons voorsaat. Ons het vader Abraham as die een wat deur God gestuur is. En omdat ons dan nasate en kinders van Abraham is ons deel van God se uitverkore volk. En omdat ons deel van sy uitverkore volk is ons reguit op pad hemel toe. Halleluja. Ons almal gaan lekker daar uitkom. Niks hoe sê hulle die kinders, niks gespin nie. Want ons wortels, ons oorsprong, dis die ding wat vir ons stel. Dan sê Johannes, wag so 'n bietjie. Julle het verkeerd. Julle dink julle is kinders van Abraham. Sien julle hierdie klippe wat hier rond lê? God kan selfs uit daardie klippe uit kinders van Abraham maak en dit gaan nog geen verskil maak. Gaan nog geen verskil maak. Weet jy, ons sit baie keer met dieselfde ding. Ons maak ook mos staat op ons wortels. Weet, ek is mos gedoop in die NG Kerk. Ek het belydenis afgelê in die NG Kerk. Wat dit ook al beteken het, die belydenis. Want jy sien ons baie keer net na belydenis dan poef. My belydende lidmaat sal dit weet, die vlermuise, nee. Wat net so verdwyn. Vra jy daar die belydenis iets beteken? As dit nie uit die hart uitkom nie. As dit nie net die belydenis nie, dan kom ons ook en ons doop ons kinders ook nog weer in die kerk. Ek dien dalk op die kerkraad, of soos dit deesdae noem, die bestuurspan. En al daardie dinge is die dinge waarop ek staat maak. Ek is mos nou aktief betrokke by die kerk. Ek het afgelope tyd 'n paar boeke gelees ook oor dit laat jou sweet en dit laat jou sidder. As jy kyk na mense wat prominente figure in die kerk was en hoe hulle lewens agteraf gelyk het. En ons moet maar pas op dat ons nie dieselfde is nie. Dat ons nie daar in die sosiale lewe en daar buite waar ek die voorbokke is en dinge wat verkeerd gaan nie. En dan sê ons nie, maar ek is 'n kerkmens. Ek behoort aan die kerk. Ek is 'n gedoopte en ek het belydenis afgelê. My paadjie is reg, ek is reg. Ek hoef nie verder te gaan. Dit is valse fondamente waarop ons bou. Dis valse sekuriteite waaraan ons vashou. Johannes kom ook vir ons sê vanoggend soos vir Israel. Moenie na my toe kom met die doop en die belydenis nie. Maar bekeer julle. Sorg dat julle harte regkom. Sorg dat julle gesindheid en julle verhouding met God reg is. En dan kan julle daardie ander dinge gebruik. Dan kan julle kom sê en sê, ek is 'n gedoopte, ek staan onder die genade van God. Liewe vriende, daarom moet ons maar altyd baie seker maak. Wat is ons sekuriteite? Hy kom en hy sê dat ten spyte van Israel se wortels, luister mooi wat sê. Ten spyte van Israel se wortels is daar dinge wat nie lekker is nie. En hy sê daarom gaan dit met julle soos dit met julle gaan. Ja, uitverkore volk van God. Ja, julle maak daarop staat, maar kyk net, hy sê Israeliete. Hosea 4 vers 1 en 2. Hy sê Israeliete, luister na die woord van die Here, want hy kla die inwoners van die land aan, presies dieselfde wat Johannes die Doper gedoen het. Hy kla hulle aan, ten spyte van. Omdat trou, liefde en toewyding aan die wil van God in die land ontbreek. Luister hierdie goed, en sê vir my of u nie hierdie goed rondom onsself sien. Het vervloeking, valsheid, moord, diefstal en egbreek hand oor hand toegeneem.
en is die vergieting van onskuldige bloed aan die orde van die dag. Dit is waarom die land verdor en al die inwoners van dors versmag, saam met die wilde diere en die voëls, en waarom selfs die visse vry. Omdat dit ontbreek aan hierdie liefde en toewyding en aan die toewyding aan die wil van God. Dis nie wat ons ook maar sien rondom ons nie. Het ons nie maar ook baie keer skuld hieraan nie? Hoe toegewy is ek en jy aan die wil van die Here? Nie aan allerlei ander dinge nie. Hoeveel kom daar hierdie getrouheid by my en jou na vore? Getrouheid wat ook integriteit beteken. En hoeveel liefde gee ek en jy werklik aan mense rondom? Partymal alternatiewe mense, partymal mense wat jy selfs nie graag mee geïdentifiseer wil word nie, maar as ek bereid om onvoorwaardelike liefde te gee. En dan kom hy hier nie net in Micha nie, in Hosea nie, maar hy kom ook in Micha 6 vers 8. Hy sê, dit is wat ek verkeerd sien, daarom kry julle die oordeel. Dan gaan hy na Micha 6 vers 8 toe. Hy kom sê vir ons, mens, die Here het aan jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied. Dat jy liefde en trou sal bewys. En dat jy bedagsaam en hakies toegewyd voor die Here sal wees. Hierdie twee kontraste met mekaar, Hosea 4 vers 1 en 2 en Micha 6 vers 8. Die een wat die Here sê, dit is hoekom daar oordeel oor julle gekom het, omdat julle nie lewe nie, omdat daar nie 'n bekering in julle lewe plaasvind nie, omdat daar nie 'n gesindheidsverandering by julle is nie. Daarom gebeur hierdie dinge. Maar sê hy, julle weet mos wat die Here van julle vra. Julle weet mos wat goed is en wat sy standaarde is. Daarom kom, wys liefde en trou en leef bedagsaam voor die Here. Vriende, meer duidelik kan ons dit tog nie wil hê nie. En daarom is Kersfees nie 'n oordeel nie. Hierdie boodskap is nie vanoggend 'n oordeel oor u nie. Hierdie boodskap is 'n aanmoediging vir jou en my. As die Gees met ons praat, as hy in ons harte kom en vir ons kom wys dinge wat nie reg is nie, dat ons toewyding aan die Here nie reg is nie, dat ons gesindheid teenoor ander mense nie reg is nie, dan is dit 'n aanmoediging wat vir ons wil kom sê, kom, maak reg. Dis wat die Kersboodskap wil gee. Wat is die wêreldse Kersboodskap? Wat sien en hoor ons daar buite? Hoe groter, hoe beter. Daardie Gucci klere wat almal so dra, mense, klerekaste, inloopkaste. Dan staan daar 50 pare skoene. 30 pakke wat daar hang. Wat meeste van hulle miskien eenmal in 'n leeftyd gebruik word. Hamburgers net groter en groter. Hoe groter, hoe lekkerder. En dan sê ons, ag, daar's mos nou niks fout mee nie. Maar as jy kyk na die verskriklike mediese probleme vandag oor vetsug en hartprobleme, dan vra jy jouself af, is dit nou so goed? Meeste van ons het in ons huis meer kos as wat nodig is. In ons vrieskaste, in ons yskaste, in ons kruidenierskaste staan daar kos tot vervelings toe. Mense, ons wil nie hoor nie, dit is 'n ding wat sleg aan ons kom krap en kom raak, dat ons vir onsself kon sê, ons is deel van die ryk mense. Wil dit nie graag hoor nie. Maar identifiseer jouself nou 'n bietjie daarmee. Vir hoe lank het u voorraad in u huis, waarmee u kan regkom? Daardie voertuie wat ons ry. Dis nie net 'n gewone voertuig nie, dit moet of 'n 2x4 wees, of 'n 4x4, of wat is daar nog, André? Nog erger. Maar hy moet een of ander ding wees wat met 'n vuur te doen het.
En as ons dit nie het nie, dan is dit nie groot genoeg nie. Dan het ons nog net nie genoeg nie, en is daar nog weer 'n hebsug en 'n verlange na nog meer en na nog groter. Ons huise. Waar het jy daai foto gekry, Louie? Google. Dis 'n baie goeie voorbeeld daarin van hoe baie mense se leefstyl is. As ek hierdie dinge sê mense, dan veralgemeen ek nie. Sê daar is ook mense wat met hulle hart die regte ding doen nie. Ek sê hierdie is die algemene tendens en manier waarop die wêreld leef en waarop die wêreld ook Kersfees vier. Hoe groter die geskenke, hoe beter. Maar hoe groter meeste van die tyd die leegheid. Hoe groter, hoe beter. Dan sit daar mense rondom ons wat nie eers vir een ete kos het nie. Wat nie kan sê hoe groter, hoe beter nie. Wat nie eers 'n yskas het om 'n liter melk in te kan stoor sodat dit nie sleg word nie. Wat 'n 2 slaapkamerhuis het waarin daar 14 mense bly. Wat nog dankbaar is oor 'n dak oor hulle kop. Wat nie 'n kar het om mee te ry nie, maar wat van Pick n Pay se informele vervoersisteem gebruik maak, die trollies. Hulle het niks anders nie. Wat nie eers 'n ekstra broek of 'n paar skoene aan hulle lyf het nie. Daar's nie eers 'n kwessie van een in die kas, een in die was en een in die bas nie. Dis net nie daar, dis net die een aan die bas. Mense wat niks het nie. Dan kom hierdie Kersboodskap vanoggend na ons toe en vra vir ons: waar is ons liefde? Waar is ons omgee? Waar is ons meelewing en ons medeverantwoordelikheid in hierdie wêreld? Om vir hulle wat dit nie het nie, ook in hierdie Kerstyd makliker te maak. Hoeveel van ons sal iemand net nooi vir 'n Kersete wat hy dalk nooit in sy lewe sal hê nie? Liewe vriende, Kersboodskap vandag. Ons het so baie. Maar as met al daardie wat ons baie het, ons gesindheid reg. Dryf dit ons tot 'n radikale verandering in ons lewe, hierdie Kerstyd, waar ons opnuut dink aan dit wat Johannes gesê het, opnuut dink aan dit wat Jesus voorgekom het, om juist te kom gee, en te identifiseer, en te wees met hulle, wat dit nie het nie. Liewe vriend en vriendin, broer en suster, sal u met vrymoedigheid toelaat, en sal u omgee, as die koning, vanoggend, in jou klerekas, en in jou kredenierskas, kom krap.